Initially, we were instructed by Group A. Group A comprised professionals, primarily from the Oos-Rand, who approached us to investigate an investment that they had made into a type of banking app that was going to revolutionize Africa. Uhuru was set up to create a continental African app that would be able to assist people in different African countries to be able to access internet banking via their cell phones. Wat belangrik is die hele rugpilaar van die Uhuru projekte was die banking app wat hulle het mos in die aande as die banke tussen mekaar transaksies transfer, dan praat hulle mos van 'n switch. Nou William Fink het dit reg gekry om een van ek dink 7 switches in die land te bekom. En dit was een van die goed wat nogal vir my belangrik was, dat as jy so 'n switch in die hande kry, dis omtrent om soos 'n banking license te kry. Dis 'n belangrike steunpilaar om die projek vorentoe te vat. En dan het ek verskeie beleggers ook by hom gehad wat gekom luister het na die presentation wat hulle doen, wat hulle deur die hele banking app gaan, die ou wat die banking app geskryf en ontwikkel het. Hy gee ook 'n speech en verduidelik hoe dit werk. En in real lifetime is dit ek meen dit was 'n fantastiese ding op sy tyd. Hy was ver voor enige banking app wat op daai stadium in die system beskikbaar was. Ons almal gedink is iets goeds om in te invest, ja, want daar was dokumentasie, daar was website gewees, daar was projekte genoem gewees in die website waarmee hulle besig is, wat hulle waarmee hulle wil begin. Ek was een van die eerste ouens wat belê het in hierdie hele ding. Ek en my vernoot Joos Smats. Ons is ook by al die meetings met hierdie mobile apps en alles gewys en jy weet, ek en my vernoot, ons is lang in die bedryf, ons werk saam. Jy weet, Joos, hy's 'n slim ou. Hy het baie geld belê in ander projekte oor die jare. En hy het ingestem met hierdie hele ding. Toe belê ons geld en it was a very professional scheme. I just want to get that out there first, that the word scheme doesn't necessarily mean something negative. Scam is when we're talking about something negative. So this seemed like a very good investment scheme initially. My storie het eintlik begin deur my werksvernoot wat vriende geraak het met John Hart en my sodoende basies ingetrek het. Verduidelik het wat Uhuru oor gaan. Ek het 'n bietjie navorsing gedoen. Ek het website gaan kyk, waaroor gaan hulle. Dis 'n maatskappy wat gestig is om projekte te hanteer en deur die projekte infrastruktuur en upliftment en goeders in die land te doen. John Hart het sy speech kom gee oor dit en gesê hierdie is 'n win-win situation. Jy weet, jy belê jou geld, jy's 'n founder member, jy word na 2 jaar kry jy weer jou geld terug. Ek is ook vasgetrek met die hele ding waar hulle John en hierdie William Fink hierdie hele gap story aan my verduidelik het. Nou gap vir hulle was God's approved plan. Nou, ek dink meeste van ons ouens is Christelike mense, ons glo wat, jy weet, as God betrokke is in enigiets, stel ek belang, as dit die fondasie van die hele storie was. En dis wat vir my geklink het. Ek het 'n ou gehad wat in die bank gewerk het in Londen vir 'n baie lang tyd, Magic Galvan. Hy kom kyk, hy was happy. Hy het dit na sy mense toe gevat, hulle het dit gescrutinize en gesê, hulle dink is 'n fantastiese app. As hierdie ding afskop, dan vlieg ons met jets rond. En Fokol het afgeskop natuurlik hier so. The investors were given an opportunity. It was a limited investment opportunity. There were only going to be X amount of people that could invest. Each person or couple, in some instances, could invest R1 million, and they would form part of the original founders of this particular organization. And that initial R1 million
would therefore increase in value exponentially once this app was rolled out successfully. Hy het R1 miljoen en nog 'n paar los rande het hy gekry vir sy werk om ouens tafel toe te bring. En van wat ek weet van is 12 ouens wat hy in totaliteit wat hy aan verkoop het. En van die 12 ouens het meer as net R1 miljoen geïnvest. Party ouens het meer. Ek het nie op daai stadium die volle bedrag gehad nie, so ek het gedeeltelik betaal. En op 'n stadium het die maatskappy 'n goeie jaar gehad, 2014, 15 daar rond, en ek het dividende gehad wat uitbetaal het, en ek het en John Hart het op 'n stadium begin push. Jy weet, gesê, hoorie, hulle wil die ding nou afskop, en al die mense se fondse moet inwees, want as jou fondse nie in is nie, kan jy nie voordeel trek uit die winste van die maatskappy op die einde van die dag. En toe het ek die lomsom oorbetaal wat uitstaande was. Ek dink dit was net so oor die R600,000 op daai stadium. First concerns raised in the group were raised by 2 attorneys that were part of the group who started thinking to themselves that perhaps this investment scheme wasn't all it was made out to be. And they started making inquiries. And in my opinion, they were legitimate inquiries as to the legalities, as to how this would roll out, as to how this product actually would work. Die prokureur se van was Bosch. Hulle het R500,000 by hom gevat en toe gee hulle dit vir hom so 3 of 4 weke terug met 'n groot waarde toevoeging van ek weet nie wat dit of dit nou rente of wat hulle dit genoem het nie. En toe hulle dit vir hom teruggee, toe sê hulle vir hom maar daar's groter goederes in dit kom en toe vat hulle die 4 miljoen by hom. En so 'n maand later toe dit moet uitbetaal, toe sê hulle vir hom sorry, hulle kan nie die geld maar heeltyd het hy WhatsApps en boodskappe gestuur en so aan, jy weet julle word geseën, die Here seën ons, die goed kom deur, ons gaan julle betaal en die volgende oomblik sê hy vir hom sorry, hierdie ding het skeef geloop, daar's niks om te betaal. Hulle was in sy kantoor gewees, sê net maar 5:00 die middag, min of meer, en 5:30 die middag is hy dood in sy kantoor. En ja, dat dokumente het weggeraak uit die polisiestasie van Kempton Park uit. Van die docket se goeders is weg en so aan, en soos by een ou R4 miljoen moer toe. Ek meen, dis maar die goed wat ons weet van. There was also an issue with the actual app designer and the person who was driving this whole project. Die ingenieursfirma wat kantore gehuur het by William Fink, wat ons die skoutdag bygewoon het, dis 'n man, 'n Switserse company. Hulle was voorgestel in ons is 20% in partnership van 'n Suid-Afrikaanse oogpunt. En ek het 'n onderhoud gehad later met die CEO van 'n man in Suid-Afrika, Rocco, en ek het jou vertel van Rocco, hulle het vir Rocco ook later so 2 jaar terug gevang met R500,000. En Rocco het vir my bevestig dat ons nooit Uhuru spesifiek was nooit in partnership met 'n man, hulle sal dit nooit doen nie. En daar was later aan ook die Amerikaanse belegger met al die juwele en ja. Onthou jy daai storie wat John Hart ons gespin het? Ja, Isa, moet jy nie lag raak nie, maar ek dink kan jy onthou Stefan, hy het vir ons gesê dis 'n robyn wat hulle het wat op die skild was van een of ander Bybelse figuur. Ja, een van die stories is ek het iemand wat dit kan verify wat baie nou betrokke was daarso. Daar was 'n rooi robyn wat geskenk is aan 'n Uhuru. Deur 'n ou wat ook redelik naby aan die Here lewe, en hierdie robyn kom uit 'n Bybelse figuur se skild uit en se shield, en die ding was miljoene dollars werd, en op 'n stadium het hulle dit gebruik as sekuriteit om van die projekte vorentoe te vat. Ja. Ek weet kort as ek navraag doen, dan kom daar so 'n storie op as 'n sagmaker van hoeveel miljoene rande inkom. Ek het hom op verskeie geleenthede gebel. Hy's 'n man hy's heeltyd met sy telefoon teen sy oor, maar hy praat regtig met niemand nie. Dan maak hy verskoning soos 5:30 in die middag, dan sit hy by die Reservebank in Pretoria. Hy gaan my nou terugbel. Ek meen, hy het dit met almal gedoen. So hy's die enigste privaat ou wat ek weet wat met die Reservebank in besigheid doen na ure.
And then rumors started circulating that perhaps the funds weren't being used for the intended purposes. Ek het verskeie kere navraag gedoen oor hoe kan 'n CEO sit met ander mense se geld en daar word nie board meetings gehou nie, daar word nie 'n board aangestel nie. Ek bedoel, hoe die fok werk dit? Nadat ons die staat in die goeders getrek het, het ons agtergekom. Die hele tyd het hy gesê hy gaan net in die wins deel wanneer hierdie projekte en goeders begin afskop. En ja, toe het ons net weer niks van John Hart gehoor nie. Dit stil geraak. Sodat die hulle en die ouens begin vra het en gesê het, maar hierso, wat gebeur? Jare is verby, 2 jaar is verby. Ons kry nie ons geld nie, ons kry nie ons fondse. Wat is in die gang? En so stilletjies het sommer die hele website en alles van die internet af verdwyn. Ja. Nou, Isak, jy sal ook sien dat ek sal vir jou op 'n stadium 'n foto aanstuur. Ons het pragtige geraamde aandele sertifikate ontvang. Dis al wat ons gekry het vir R1 miljoen. Now, this is always of grave concern, because when you invest in an investment scheme, the expectation is that the majority of the funds are used for the actual project in which you are investing. We do understand that people can take a commission. We do understand that people must draw a wage if it's based on the actual product that they've sold and they're now developing. But the understanding is that the majority of funds will always be used for the purposes of the investment. In other words, to develop that app, to roll it out, etc. So rumors started circulating that perhaps those funds hadn't been used for the intended purposes, and an investigation was launched. And we were asked, as IRS Forensic Investigations, to look into these allegations. Ek en Joost het besluit, nee, ons is nou gatvol vir hierdie hele storie. Ons gaan bietjie druk op hulle sit. Toe het ons eintlik die hele wat noem jy dit, die liquidasie begin van hierdie hele storie. En toe is ons nou die bad mense, want ons het die liquidasie probeer voortgaan en hulle toemaak en hopelik miskien geld vir almal terugkry. Maar dit het ook net nie gebeur nie. We wound up the company, we closed it down. Well, it was supposed to be liquidated or... Wat gebeur het Isak met die liquidasie is die vrou wat die liquidasie gehardloop het. Hulle het daar in die ronde gespin. Ons was in die Landdroshof en hulle verskoning in die Landdroshof was dat hulle wil hierdie ding Hooggeregshof toe vat en hulle gaan hom beklei. En wat gebeur het is hulle tot vandag toe nog 'n aansoek gedoen met die Hooggeregshof om hierdie saak op die rol te kry. En die verskoning wat gebruik word van hulle kant af is Chat vir jou meer inligting rondom dit kan gee, want hy het dit ook opgevolg, dat hulle, daar is spasie nie, hulle kry nie tyd in die Hooggeregshof nie, en so aan, maar op die einde van die dag is die liquidasie aansoek nooit in die Hooggeregshof op die rol geplaas nie. Isak, die groot ding is, ons voel almal, ek beklei 'n bietjie teen die regssysteem op die stadium, beklei in terme van dat die prosesse vat ongelooflik lank, as gevolg van resources wat nie tot die hoks se beskikking is nie. Ons prosesse op die stadium is baie ver gevorder. Ons file lê by die staatsadvokaat, maar obviously dis nie die enigste file nie, daar lê tax files wat nou moet deurgegaan word en kyk wat met prioriteit kry. So dis vir ons geweldig frustrerend om hierdie ou te sien. Biljoene rande se eiendomme verkoop binne in Serengeti. Hy doen nie verhuurings. Sy familie het werk, hulle behandel ons asof ons malaats is, asof ons iemand is wat iemand anders aangedoen het. Hy stap daar rond soos die plek behoort aan hom en ons is indringers daarso. So die frustrasie is dat die ou aangaan met sy kak en hy kom niks oor nie. Why is it taking so long to bring this case to an end? So Isak, I get that question on a daily basis in multiple situations. One must understand that the state at the moment is under-resourced and incapacitated. The investigating officers and the prosecutors are very passionate about finalizing these matters, but they've got so many cases that they need to enroll. As dit nie vir days was nie, wat aangehou het en actually die saak opgevolg het en verder gevat het nie,
sou hy seker nou nog steeds daar rondgeloop het sonder enige worries. Maar ek weet, ons is daarom nou op 'n stadium, of ons kom op 'n stadium waar ons hopelik een van die dae 'n saak in die hof sal hê. Yes, so let's set something straight here. This case about Uhuru is being investigated for fraud and corruption. We can't say it is fraud and corruption yet because there's been no finding, but the fact is, the people involved didn't get their money yet as per the original agreement. Is that correct? You put that in very, very diplomatic terms. What you said is 100% correct. Serious allegations have been made. The state believes there's a prima facie case, or it would not have been investigated for so long. It would not have been in the system, and there would not have been statements taken from so many people and evidence packs collected and SAP 205s issued if the state did not believe there was a case to answer to. So yes, serious allegations have been made. A case is under investigation by the commercial crimes component of the Hawks, and I foresee that the matter will be enrolled. But as per our constitution, people are innocent. That's the presumption that gets made until a court decides otherwise. We've now been back channeling on this investigation for the past 2 years, and we've met with the investigating officers, we've met with some of the complainants, we've helped with the evidence pack, we've assisted in the compilation and draft of documentation, and we believe that the case is at a very advanced stage and that there will be a prosecution. We know that a prosecutor from the NPA has asked for further information. We know that that information has been provided, and I can assure you that in my many, many years of investigating complex financial crimes, that I believe in the old saying, if it walks like a duck and if it quacks like a duck, the chances are that it's a duck.